Stel jou voor jy verloor jou werk sonder 'n billike verhoor. Prosedurele billikheid verseker geregtigheid en respek vir werknemers wat ontslag in die gesig staar. Sonder dit kan ontslag lei tot regsuitdagings en ontevredenheid in die werkplek. Kom ons ondersoek waarom dit noodsaaklik is vir 'n deursigtige werkplek. Wangedrag: die werkgewer moet 'n dissiplinêre verhoor hou, die werknemer van die aanklagte inlig en hulle toelaat om hul saak te stel. Operasionele vereistes: 'n konsultasieproses met geaffekteerde werknemers moet uitgevoer word, waar alternatiewe vir ontslag ondersoek word. Ongeskiktheid vir swak werkprestasie: werknemers moet ingelig word oor prestasiestandaarde en die geleentheid gegee word om te verbeter. Ongeskiktheid weens siektebesering: die werkgewer moet die werknemer raadpleeg rakende die aard en omvang van die ongeskiktheid en moontlike akkommodasies. Prosedurele billikheid fokus op deursigtigheid, konsultasie en die geleentheid om te reageer. Ten slotte, behoorlike prosedures is nodig om te verseker dat ontslag nie net substantief billik is nie, maar ook werknemers se regte om gehoor en oorweeg te word, respekteer. Dankie dat u by ons aangesluit het.